Right, so ons is hier by Husqvarna en ons weet enige masjien met bewegende parte is maintenance verskriklik belangrik om jou leeftyd te verbeter. Maar nie net dit nie, dit help ook 'n mens koop 'n masjien, maar jy weet dan nie, hoor dan niks verder van hierdie mense nie. So ons gaan 'n bietjie hoor wat is die belangrikheid van maintenance en hoekom is Husqvarna die beste persoon om die pad saam mee te stap. Ons gaan 'n bietjie met Wynand gesels, kom ons gaan hoor 'n bietjie in. Hallo Wynand, hoe gaan dit met jou? Frank en self. Nee, kyk, ons kan nie kla nie. So, soos wat ek nou vir die mense genoem het, een van die belangrikste goed met enige ding met bewegende parte, selfs al het hy nie bewegende parte nie, is maintenance. Om seker te maak jou ding word onderhou, netjies onderhou en dat hy altyd werk soos wat hy moet en dat daar nie goedjies is waar hulle moet wees nie. So verduidelik vir my 'n bietjie, wat is die belangrikheid van maintenance en hoe kan dit die leeftyd van jou masjien verleng? OK. Maintenance is ongelooflik belangrik. 'n Rede daarvoor, hierdie masjiene werk hard. Daar's baie bewegende parte. Dis hoë revolusies wat hulle hardloop. So daar is slytasie op die masjiene en om slytasie te voorkom, moet ons die masjiene onderhou. Airfilters moet skoon gemaak word, sparkplugs moet na gekyk word, die regte olies moet gebruik word, regte lemme of regte toutjies moet gebruik word. Ons het 'n waarskynlikheid of 'n groot area van dealers reg oor Afrika wat die masjiene kan onderhou. Maar die operateur moet ook die masjien onderhou, elke dag airfilter skoonmaak en so aan. En op ons batteryprodukte, daar is ook maintenance wat gedoen moet word. Jou masjien moet nog steeds skoon gemaak word en al daai dinge. Ja. Een vraag wat ek wel het rakende die batteryprodukte, want dit is nou maar 'n nuwer ding wat bietjie meer op die mark kom, want die batterye was nog nooit so sterk dat hy hierdie tipe masjiene kan hardloop nie. Hoe sterk is julle batterye in terme van kan jy hom elke aand net op die charger sit en jy hoef nie op hom te worry nie, of moet jy hom elke keer leeg drain en hom dan vol charge? Wat is die belangrikheid van jou batteryhantering? OK. So al ons batterye is lithium-ion batterye. So bou glad nie 'n memory op soos ou tyd se selfone nie. Jy kan hom of leeg werk, laat hy heeltemal leeg is en op charge sit, of jy kan hom half werk en op charge gooi. Hy bou glad nie 'n memory op nie. OK, so dit is ook eintlik glad nie 'n probleem nie. Dit is glad nie 'n probleem nie. Een van die belangrike goeders is ook, ons weet almal goed breek. Dit gaan nie oor die kwaliteit van die ding nie, of nou 5 jaar vat om te breek. Iewers gaan daar ietsie skeefloop. Hoe maklik is dit om parte te kry om hierdie masjiene wat hier agter ons staan reg te maak en om weer in die gang te kry? Ja, OK, so net in Suid-Afrika het ons ongeveer 140 agente. Al ons agente bestel parte deur ons. Ons dra al die parte in voorraad en ons supply ons dealers met die parte. Tegniese kennis, al ons dealers is tegnies gekwalifiseerd om na die masjiene te kyk, te onderhou, te herstel en advies te gee op masjiene se onderhoud en so aan. Ander dingetjie is altyd, okay, ek koop nou hierdie masjien, ek geniet hom regtig, maar meeste mense gee vir jou 'n waarborg net om het tot voor hy breek. As jy nou presies verstaan wat ek bedoel. Hoe lyk julle waarborg leeftyd op julle masjiene? OK. Fabriekswaarborg is 'n jaar. En ons het onlangs ons 5 jaar waarborg gelaunch in Suid-Afrika. Jy koop jou masjien, jy kry 'n jaar waarborg en as jy ons olie, okay, sekere masjien het jy sekere faktore wat jy moet aankoop by jou masjien. Soos as ons vat op 'n kettingsaag, koop jy 'n liter van ons 2-slag olie en 'n 5 liter kettingolie en ons stoot jou waarborg op na 5 jaar toe. 5 jaar? 5 jaar waarborg. Soveel vertroue het ons in ons masjiene. Maar dit is wat die mense wil hoor. Jy verkoop iets waaraan jy self glo. Yes. OK. Dankie Wynand, dit was lekker om gou te gesels. Dankie. 5 jaar. Dis lank. So dit beteken dat hierdie mense verkoop werklik 'n produk waaraan hulle glo en ek sê jou, hy het seker van hierdie masjiene by sy huis ook, nê? Nee? Ek het. So as die verkoopsman met die goed werk, dan moet jy weet dit werk definitief. So daar's hy. Daar het julle dit. Dit is Farm Spice oor en uit.